Hey, dit is alweer ek en Solidariteit. Dit is nou presies 25 minute oor 10 en ek gaan net hier instap en ek gaan die hele ding record sodat hulle darm sien ek rand niemand aan nie. Hier is weer gesluit. Hier's niemand hier nie. Hoe daar sit 'n vroutjie daar binne. Okay, as hulle nie wil oopmaak nie, dan gaan ek maar die boodskap op Facebook plaas. Volgens die artikel wat hulle geplaas het in die Volksblad. My magtig, waar gaan die alarm alweer af? Alarm is al bang vir my stem. Volgens die artikel wat hulle geplaas het in die Volksblad, sê hierdie Herman van Solidariteit, Dirk Herman, bestuurshoof van Solidariteit, dat hulle my gehelp het. Nou ek gaan hierdie boodskap op Facebook sit en ek gaan julle hulp vra en ek gaan vir die mense daar buitekant vra dat hulle Woensdag kom kyk of julle my gehelp het. En as julle my nie gehelp het nie, hoop ek al die mense wat vir Solidariteit lede by Solidariteit is bedank by julle, want julle help niemand nie. Daar is die bewyse dat julle my naam beswaarder het by Volksblad. Deel die boodskap en sorg dat julle my kom help Woensdag, want ek sê vir julle, die mense gaan kom kyk of julle julle werk doen. En hulle gaan kom kyk of julle betaling verdien. Solidariteit. Is julle daar vir ons of nie? Kom ons kyk Woensdag.